Goeiedag, dit is een nieuwe jaar. Dit is 2021. Jy mag vir my sê, hoe kan ek sê goeiedag? Een goeie dag, een goeie jaar, met soveel onzekerhede, met soveel konflik, met een pandemie en dit word al hoe erger. Ja, weet je, dit is een goeie jaar, want dit is die jaar wat die Here gemaakt het, en die jaar wat die Here vir jou en vir my gegee het. En hy wil hee, ek en jy moet in die mekaar wereldsekuriteit beleef. Ons het hierdie week gehoor, hy sê vir ons, jou sekuriteit lê daarin, dat ek vir jou sê, jy is myne, jy is die Here sinne, dat jy een skepsel is, wat door God herskep is, gekoop is, dat jy een kind van die Here is, en toe het ons gister gekyk, dat jy God verteenwoordig. Nou, ek spreek jou vanmorgen aan, in 2021, as die Here sinne, as die Here se skepsel, as die Here se kind, en God sê, weet jy wat, jy is my verantwoordelikheid, en weet jy wat, jy gaan nie alleen wees nie, ek is met jou, want weet jy, in 1 Korintiërs 6 vers 19 staan daar, ons lichaam is een tempel van die Heilige Gees, in 2021 woon die Gees van God in my, en die Here het gesê, ek is met julle al die dae, tot aan die volleinding, tot in hierdie jaar, is die Heilige Gees by ons. Vanmorgen sê die Here, jou sekuriteit lê in die feit dat ek deur my Gees binnen in jou is, en ek is nie net baie keer in jou nie, ek is elke dag van hierdie 365 dae, of hoeveel dae ook al in hierdie jaar is, is ek by jou. Ek is daar om jou te lei, want Romeine 8 vers 14 sê, allemaal wat hulle die Gees van God laat lei, is kinders van God. Here, dankie dat u Gees binnen in my woon, en ek wil vandag sê, in een deur mekaar onzeker wereld, is my sekuriteit gesetel in die feit, dat u die Heilige Gees binnen in my is, en u gaan my help, u sal my lei, u sal vir my kracht gee, en u sal voorsien. Romeine 8 vers 9 sê, want die Gees van God woon in my. Vandag, die eerste dag van hierdie jaar, kan ek sê, 1 januari, die Gees van God woon in my. Maar, ek wil vir jou sê, dat iets wonderliks wat met jou in hierdie jaar gaan gebeur. 2 Korintiërs, die 13e hoofstuk vers 13 sê, en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees. Is so wonderlik dat ek vanmorgen vir jou kan sê, die Gees van God gaan by jou wees, met jou wees, in jou wees, deur jou wees, en jy gaan die gemeenskap van die Heilige Gees ervaar. Hierdie Heilige Gees is nommer 1 jou metgesel. Hy is met jou. Daar gaan jy oomblik wees, nacht of dag, wat hy nie met jou gaan wees, wat hy nie in jou gaan wees nie. Hy is jou leidsman. Jy gaan baie besluite hierdie jaar moet neem, maar hy sê, moenie bekommerd wees nie, ek sal inspraak in jou lewe neem, maak die saak in wat opsig nie, derdens is hy jou helper. Is dit nie wonderlik om hierdie sekuriteit te ervaar, dat ek vanmorgen kan sê, 2021, ek is nie onzeker nie, want my sekuriteit is in die feit, dat God vir my sê, jy is myne, ek het jou geskep, jy is my kind, jy verteenwoordig my en ek sal vir jou sorg, maar my Gees woon in jou, en my Gees sal jou help, en my Gees sal jou lei. Is dit nie wonderlik, om weer terug te gaan na Johannes 16:33, in die wereld sal ons dit moeilik hê, maar hou moed, wie ek het moed, vir die nieuwe jaar, want die Gees is in my, by my, voor my, achter my, die Gees is in alle opstandighede by my, en weet jy wat, as ek hierdie remote vertrouw, deur die knoppie te druk en te dink die televisie gaan aan, as ek hierdie selfoon vertrouw en sê, daar gebeur dinge, ja, daar is een klomp dinge wat nou gebeur, hoeveel te meer, kan ek nie vanmorgen sê, Here, ek neem u op u woord, u het gesê,
ek is met julle. Ek is by julle. Moenie vrees nie, moenie onseker wees nie. Kind van die Here, skepsel van die Here, verteenwoordiger van God, geesvervulde mens. Jy hoef nie bang en onseker te wees nie. Jy kan moed hê, want Jesus het die weg gebaan en het gesê, ek sal die Vader bid en hy sal die Heilige Gees gee, ook vir 2021. Hartelijk welkom in een jaar wat God vir ons gee, maar een jaar waarin Godse Gees ons dag vir dag en oomblik vir oomblik gaan lei. Kom ons dank om daarvoor. Baie dankie dat ons nou kan sê, U het die Gees gegee en die Gees woon in ons en die Gees werk in ons en die Gees is ons sekuriteit. Dankie Heilige Gees dat ons kan bid, dat U ons hier die hele jaar sal herinner, dat ons die Here sinne is. Here, dat ons kan sê, ek is die Here geskep en herskep en gekoop. Ek is die Here se verteenwoordiger. Dankie Here dat U ook vanmorgen vir ons sê, en die Gees ons daarin herinner, jy is my kind en ek sal vir jou sorg. En dankie, dat ons die waarborg het, die sekuriteit het, in die Heilige Gees. Amen.